Of God I stand, my heart is overflowing, my love just keeps on growing here in the grace of God. I stand, and I will praise you, Lord. Yes, I will praise. Goeiemôre en welkom by Huiskerk vanoggend. Dit is baie lekker om weer saam met jou en jou gesin te kan kuier op so 'n mooi Sondagoggend. En dankie ook vir elkeen van julle wat die Paasfees, Paasnaweek, verlede naweek saam met ons gevier het. Vanaf die gesamentlike nagmaal op goeie Vrydag, die opstanding Sondag wat ons mekaar gegroet het in die Here se naam, tot en met die Paaskoet op Maandag aand Dit was 'n besonderse Paasfees gewees en wat ek en jy op hierdie unieke manier saam kon vier. En ons wil ook baie dankie sê vir Agape Ministries wat die verkorte Jesus film met ons gedeel het. Wat 'n voorreg is dit nie om weer herinnerd te word en te wees aan die pad wat Christus vir jou en my gestap het nie. Ek vertrou dat elkeen van ons daardie goeie nuus nie vir onsself sal hou nie, maar sal deel met die mense rondom ons. Want Christus sê elkeen wat in hom glo, het die ewige lewe. Kom ons gaan versprei daardie goeie nuus. Gaan my net 'n geleentheid voor ons met vandag se boodskap begin om een of twee aankondigings asseblief te doen. Eerstens wil ek net sê Nataneel is terug. Ja, daar was 'n klomp versoeke gewees van mense wat die eerste vertoning gemis het. So ons gaan die vertoning weer eens beskikbaar stel op die 17de April. So maak seker, jy maak 'n nota aan jou dagboek en as jy nog nie 'n kaartjie gekoop het nie Dit gaan 15 pond hierdie rondte kos. Maar die mense wat die eerste ronde die volle bedrag betaal het, wees gerus, julle kan weer julle links gebruik om die ehm um, opvoering te kyk. So almal wat reeds 'n uh, kaartjie gekoop het die vorige ronde kan dit weer kyk en almal wat dit nou nuut wil kyk, gaan vy moet 15 pond vir 'n kaartjie vir 'n kykpunt om um, betaal. En dan kan jy en jou hele gesin, almal wat saam met jou kuier, kan ook dan daar saam ehm um, dit geniet. Dit was regtig waar 'n wonderlike vertoning en dit lekker gewees om as Suid-Afrikaners en Afrikaanse mense in die buiteland en ook Engelse mense saam te kon kuier rondom ons kultuur en net lekker saam te kon lag en te konsum Dan wil ek ook net sê die kinders, julle is nog op vakansie hierdie week. Volgende week skop alles weer ten volle af. En dan natuurlik ook die tieners. Ek herinner julle, julle het nog steeds julle tiener Zoom sover ek weet. Hou julle um, WhatsApp groepie dop en maak seker julle kuier 'n bietjie by mekaar. Dit sê is baie lekker en ek weet almal van julle geniet dit verskriklik baie. En dan natuurlik ons verjaarsdae in hierdie komende week. Ons het in Birmingham vir Jakobus Groenewald, Albert Bly, Jared McLean en Thiana Smit. En en louter het ons vir Andreas Harmsen, Vin Kaartens, Arnay Kaartens, Ella Bischof, Adam Potty, Henk de Bruin en dan ook Skalk van Jaarsveld. Mag dit 'n wonderlike dag en jaar vir julle wees. Mag julle bederf word, maar bovenal mag die Here julle seën op hierdie um, lewenspad in hierdie komende jaar. Kom ons sing vir hulle en elkeen wat daar by hulle is wie se so verjaarsdag dit hierdie week mag wees. Veels geluk, liewe vriende, omdat jul verjaar. Maak die reëls sien en nog baie jare spaar. Hep, hoorai, 'n baie wonderlike en geseënde dag en jaar vir julle. Vriende, nou wil ek julle net aanmoedig, gaan kyk na ons Connect epos wat op Saterdag uitgaan kry asb lief die gebedslys vir al en kom ons bid vir mekaar. Ek wil twee gebeure uitsonder hierdie week. Eerstens Kobus, ehm um, wat herstel na operasie en ook dat die behandeling ehm um, goed sou verloop het en dat die Here die pad saam met hom en yena ook sal stap en hulle seker sal wees van sy nabyheid en vir sy herstel in hierdie tyd. En dan ook daarna se pa in Suid-Afrika wat siek is. Dat die Here met hulle alkeen sal wees en hulle sal toevou in sy krag en in sy genade. Kom ons sluit die oë en kom ons begin ons boodskap vandag. Here ons Almagtige God en Vader, ons kom ver oggend in U naam as U die nietige dienaars by mekaar. Here ons kyk terug na verlede naweek, na die opstanding, na die kruisiging en die besef van U liefde en U vergifnis vir elkeen van ons. Here die omvang daarvan oorweldig ons. En ons is nie te gedien na staan vanoggend voor u. En ons is op pad en ons is op reis, Here, in ons lewens. Ons kyk vorentoe en, en partykeer sien ons met helderheid en partykeer met onsekerheid. En daarom vra ons verlig vandag, help ons om met krag en seën na die pad vorentoe te kyk. Help ons, Here, deur u woord vandag om te verstaan wat die pad is wat u ons op wil lei en wat u, Here, vir ons wil sê wat Christus se kruisiging en opstanding vir ons elkeen werklik beteken dat ons soos die psalmdigter kan bid en kan sê ek kyk op na die berge ek kyk rondom my en ek weet waar my hulp vandaan kom my hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat trou bly van Noag af tot in ewigheid gemeente ek groet julle in die naam van God die Vader Van Jesus Christus se seën en die Heilige Gees. Amen. Vriende, ons teksgedeelte vir oggend kom uit Lukas 24, vanaf vers 13 tot 35. Dis die gedeelte oor die Emmausgangers en dit is 'n bekende gedeelte, maar ek hoop en vertrou ons kan elkeen vandag tot 'n nuwe insig in hierdie gedeelte kom. So kry sôlang jy jou Bybel nader en dan gaan ons daar uitlees. Lucas 24 vanaf vers 13 Op dieselfde dag verstoot van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 km van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al die dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hulle hy vra hulle toe: "Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek?" Met somber gesigte gaan hulle staan en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom: "Is u dan die enigste vreemdeling in Jeruselem dat u nie weet wat van die dinge wat in die afgelope dae gebeur het nie?" Hy vra vir hulle: "Watter dinge?" Hulle antwoord hom: "Die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk." en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos maar boonop is dit vandag al die 3de dag vandat die dinge gebeur het en nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle: "Wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo jy dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lay om in sy heerlikheid in te gaan nie?" Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitspraakde wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarin hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê, "Bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby." Toe het hy ingegaan om by hulle te bly. Terwyl hulle saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun: "Breek dit en gee dit vir hulle." Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar: "Het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat het en van ons die skrif uitgelê het nie?" Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die andere mense bymekaar en die sê: Die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons Here sal ewig staan. Ons is besig met die Paasseisoen. Paasseisoen wat begin met Jesus se um intog in Jeruselem en wat dan vir sewe weke aanhou. Wat van ek en jy eintlik nou maar eers in die begin is. Ek hou van die liturgiese jaar van die kerk. Ek hou van die kleure, die pers, die wit, die groen en die rooi wat dit beteken is vir jou en my het en dit waar in ons glo. Ek hou daarvan dat dit wat ons doen 'n besimboliese betekenis het, 'n doel het wat ek en jy aan kan waardeer in hoe ons ons geloof sigbaar uiting gee in hierdie wêreld. Pasfees is 'n tyd van viering, 'n tyd van opwinding dat ek en jy kan vashou aan die geseënde opstanding van ons Christus Jesus ons Here en wat dit vir jou en my ook dan beteken. Tog is hierdie viering nie altyd deel van die gevoel wat binne ons leef nie. Nee, soms voel dit nie vir jou en my na hierdie opwindende tyd nie. Soms vervaag die hoop omdat ons Ons fokus effens verloor. Ons is pas klaar met Lijdenstyd en met vastyd. Ons het stil gestaan by dit waardeur ons Here Jesus gegaan het, sy onsaglike sware en moeilike kruistog waar hy vasgespyker is aan die kruis en dit bo en al vir jou en vir my. Al sy opofferinge wat hy moes deurgaan. Ons het gehoor hoe hy opgestaan het uit die dood, maar steeds die lyding waardeur hy moes gaan om triomfantlik en oorwinnend te wees. En daarom alhoewel dit wonderlike nuus is vir jou en vir my, alhoewel dit ons bly en dankbaar maak, het dit soms tog 'n emosionele uitwerking op ons. 'n Uitwerking waar as ons nou alles kyk wat met Jesus gebeur het, nou alles wat hy vir ons gedoen het, dan voel dit amper emosioneel dreinerend. Dan voel ons uitgeput nadat ons alles gehoor het. En wanneer ons dan opkyk na die pad wat ek en jy moet stap, dan voel ons uitgeput. Dan voel ons gedaan, dan voel ons selfs moeg en kapot. Spencer Hammen skryf dat gelowiges in hierdie hierdie seisoen baie keer van lent na spend toe gaan. En ek dink dit is 'n briljante beskrywing. Dit sê presies hoe die Paasnaweek en die Paasgebeure baie keer vir jou en my is. Kerkkantore werk hulle amper moeg in hierdie eerste deel van die jaar in oploop en opbou na Paasfees toe. Sodat mense 'n goeie en 'n suksesvolle en 'n treffende Paasfees kan hê. Kerkbestuure werk ook hiernatoe. Hulle werk hard om Paasfees nuut en spesiaal te hou. En oor die tyd voel hulle moeg en gedaan. Selfs elke gemeentelid, elkeen van julle wat daar by die huis is, voel as jy deur hierdie Paasverhaal gegaan het, baie keer ook uitgeput deur die Paasverhaal se gebeure, maar ook soms deur die non-kerk Paasaktiwiteite. Al die dinge wat wat gedoen moet word vir die kinders, vir my gesin, vir vriende en familie, dit laat ons byna uitasem uit. Ons is op voel gebruik ja ons voel soms kapot. En selfs hierdie jaar met lockdown, ek seker baie van ons voel ook so. Dit voel amper meer intens omdat ons nie kan gaan en reis en rus soos ons wil nie. Almal voel gedaan en soek na 'n geleentheid om net 'n bietjie te rus. Wanneer ons ons verhaal vanoggend lees, En ons lees hierdie teksgedeelte dan besef ons hierdie disippels was ook kapot gewees. Ek en jy kry 'n insider view, 'n binnekykie in wat in hierdie gesprek tussen hierdie twee disippels aangaan en hulle is op pad weg van Jeruselem af na Emmaus toe, direk na die Paasfees. In steede van bly is hulle in sak en as oor dit wat gebeur het en is hulle is op pad weg daarvandaan. Hante sien vriendin, hulle het al baie deergemaak. Hulle het vir 3 jaar vir Jesus gevolg. 3 jaar se stap in die son en die stof. 3 jaar se geswoeg en gesweet. 3 jaar se slaap onder die sterre en onder bome. 3 jaar se sit te midde van groot skares wat na by Jesus wil kom, 'n gedruk en 'n gestamp en 'n gestoot. Ja, 3 jaar se wag vir Jesus om hulle te bevry van Rome af. Hy nou het alles in rook opgegaan. Nou is alles weg. Alles waarvoor hulle gewerk het, alles waarop hulle gehoop het, alles waarvoor hulle gedroom het, is ewe skielik weg. En dit alles om dit sommige van die familiehoofde en priesterhoofde wat eintlik aan hulle kant moes wees. Jaloes was op Jesus se populariteit, op dit wat hy gedoen het in die naam van God, in die naam van die Here. En hulle het hom oorgegee om gekruisig te word. En daarom kan ons dink, hulle loop stadig, hulle koppe hang, hulle is moedeloos oor waar hulle is, onseker oor waarheen hulle op pad is. Hulle voete sleep in die stof op pad na Emmaus toe. En hulle praat met mekaar Hulle praat steeds daaroor hoe hulle verpletterde hoop en drome nou in sak en as is. Hulle loop weg van Jerusalem af, weg van hulle hoop en hulle drome af. Weg van dit waarna hulle gewerk het vir 'n lang tyd. En wat wag in Emos? Wat wat lê vir hulle voor? Ons is nie seker nie, die eerste deel van hulle nuwe reis, die eerste deel van hulle nuwe fase, 'n moontlike nuwe werk, hulle moet 'n nuwe lewe gaan bou en hierdie lewe wat vir hulle voorlê. Maar dan sly daar 'n vreemdeling by hulle aan. Die vreemdeling vra 'n een baie eenvoudige vraag aan hulle en hy vra: "Wat bespreek julle? Waaroor praat julle?" En een van hulle, Kleopas, raak amper ontsteld en hy gaan amper af op hierdie vreemdeling en sê: "Maar weet jy nie?" Hy het 'n woede en 'n frustrasie wat binne hom is wat hy probeer verwoord. En dan sê hy vir die vreemling in verse 19 tot 24: Onder watter rots het jy weggekruip? Ons praat oor Jesus. Hulle het hom doodgemaak. Ons het niks meer in Jeruselem oor nie. Jy sien hy was 'n profeet, kragtig in woord en daad vir God en die hele volk. En die priesters en die hoofte het hom oorgegee en doodgemaak. Maar ons het gehoop dat hy die Messias was, dat dit hy was wat Israel sou verlos en wat meer is Dit is die derde dag sedert hy dood is. Sedert al hierdie dinge gebeur het, en toe kom ons vroue, die vroue van ons binnekring van ons groep, en hulle gee vir ons nog meer ontstellende nuus en sê sy, sy liggaam is weg. En van ons genote het gaan kyk en hulle het dit so daar gekry. Hy was nie in die graf nie. Julle sien vriende, wanneer ons hierdie woorde lees, besef ons hierdie disippels het verkeerd verstaan wie Jesus is. Hulle verstaan nie wie Jesus werklik is nie. Hierdie uitbarsting en hierdie woede spreek van 'n verwagting wat nie gekoester en nagekom is nie. En daarom sê hy Jesus was 'n profeet. Ons het gehoop dat hy die een sal wees wat ons sal verlos. Ons het gedink hy is die Messias. Jesus was veronderstel om groot te wees en alles te wees, maar nou is hy dood. Daarom sien jy vreemdeling. Daarom loop ons met koppe en skouers wat hang. Daarom is ons moeg en uitgeput. Daarom voel ons kapot en sleep ons ons voete op pad na Emmaus toe, weg van Jerusalem af om hierdie elendige plek en die hoop, die wanhoop wat in ons leef, agter te probeer laat. Maar interessante wat hier gebeur is dat in hierdie wanhoop in hierdie moegheid in hierdie onsekerheid en hierdie hopeloosheid hierdie emosionele gat waarin hulle hulle self bevind dis juis daar waar Jesus die vreemdeling saam met hulle hulle leer en op hierdie stadium besef ons hoekom hulle hom nie herken het nie Waarom hulle nooit regtig geweet het wie Jesus was nie, waaroor hy gegaan het, wat hy kom leer het nie en waarvoor hy in Jeruselem was nie. En Jesus gebruik dan hierdie geleentheid om weer in hierdie oomblik hulle te onderrig, hulle toe te rus vir die pad wat voor lê, hulle bekend te stel aan die Jesus wat die Ou Testament van geprofeteer en vertel het. Jesus laat hulle nie alleen nie. Nee. Hy gee hulle die insig om te verstaan, om weer te hoop. En daarom sê hy vir hulle wat 'n gebrek aan begrip en 'n traagheid om te verstaan wat God se woord probeer sê. Sing julle nie wat Jesaja en verstaan julle nie wat hy probeer sê het dat die dienaar die Messias verpletter sou word vir jou en die mens se sondes en foute nie dat ons genees sou word deur sy wonde nie En hy gaan verder om die tekste in die profete uit te lê in vers 32 sê hy dan dat die Heilige Gees die disippels van binne beweeg het en hulle harte verwarm en verander het En so het wat aanvanklik 'n lang en moeisame reis was op pad na Emmaus toe vinnig verbygegaan omdat hulle entoesiasties geluister het en aangehang het aan die woorde en die verduidelikings wat Christus aan hulle gegee het. En so was hulle gou by die plek waar hulle moes kom. En die vreemdeling het gesê hy moet aangaan, maar het by hom aangedring en gepleit: "Bly by ons oornag want dit is amper aand." En die pad wat voor lê is gevaarlik. So wees veilig en bly hier. En dan wanneer hulle om die tafel kom, neem Jesus die brood en hy breek dit en hy gee dit aan hulle. En wanneer hulle dit neem, gaan hulle oop en hulle erken hom. Wanneer hulle God se goedheid sien, dit erken en dit aanneem, verander hulle hele uitkyk verander die moegheid na 'n strewe, na 'n opgewondenheid. Verander die hopelose na 'n lewe van hoop, van opstanding met waarde en 'n vashou aan die ewige lewe. En daarom besluit hulle net daar en dan om op te staan en terug te hardloop na Jerusalem toe net te wag nie maar hierdie goeie boodskap te gaan verkondig aan elkeen wat dit moet hoor en wat dit kan hoor. Van Christus se verlossing en opstanding is vir elkeen bedoel wat hom soek en wat aan hom vashou. Vriende, die krag van Christus se opstanding is 'n wonderlike ding. Dit het hierdie disippels wat absoluut uitgeput en moeg was, wat met gesleepte voete op pad was ergensheen, wat in verstand en liggaam en gees moeg was. Dit het hulle aangespoor. Dit het hulle opgetel en dit het hulle die goeie nuus gaan laat verkondig en laat leef. Vergete was die tyd wat hulle moedeloos en hopeloos was. En seker was die hoop wat voor hulle gelê het. En terwyl ek hierdie teks gelees het en wanneer ons in hierdie Paasseisoen is, kan ek nie anders as om oor ons kerk en ons gemeente te dink nie, oor ons omstandighede en toestande nie. 'n Gemeenskap wat die afgelope jaar moes aanpas, moes veranderinge aanneem en dinge anderste moes doen. Gemeentelede wat moeg is, wat graag by mekaar wil kuier, wat mekaar wil versterk en ondersteun, mekaar wil sien en net saam braai en saam kuier. Vriende en familie binne ons geestelike gemeenskap wat mekaar wil bystaan in tye van onsekerheid en uitputting, sodat ons die pad met hoop kan stap en dit is nie net van toepassing op die kerklike lewe nie dit is so van toepassing ook op jou persoonlike omstandighede en jou lewe die psigiese die emosionele en die fisiese uitdagings van Covid is 'n pertinente werklikheid vir elkeen van ons waar ons bly en woon vir groot en vir klein volwassenes wat sukkel groot ouers wat swaar trek kinders wat dit baie moeilik ervaar het en steeds doen Ons lewens is geïmpakteer in die afgelope jaar se grendelgriep, hierdie lockdown waardeur ons is, het ons op soveel maniere aangeraak. Miskien is dit jou werksomstandighede. Miskien is daar hoër verwagtinge by die werk omdat daar minder staf is. Miskien is jy een van die staflede wat met onsekerheid gevul is oor die toekoms wat voorlê, oor of die furlough gaan opbou of aangaan. Miskien is dit die rekeninge wat maandeliks kom. En wat ek net so moegvol soos my bankrekening wat moeg en leeg lyk, like, opgebruik voel. Miskien is dit die geduld binne my wat min raak met die mense rondom my, met die wêreld, met die omstandighede, selfs met my gesin, my vrou en my kinders. As my geduld net heeltemal kapot en klaar. Miskien is dit jou gesondheid waarin jy lyding en seer of onsekerheid en hartseer ervaar. Miskien is dit al die verliese wat jy in die afgelope jare ervaar het, jou werk, jou verhoudinge en familielede wat ons verloor het of afgestaan het aan die dood. Ons is dalk op 'n plek in ons lewens waar ons nie kan wag vir tyd om verby te gaan nie, want ons is tog net so moeg vir hierdie situasie waarin ons nou is. Ons is uitgeput en ons sien nie die hoop vir dit wat voor lê nie. Vriende en vriendinne, in Jesus Christus, die teks wil ver oggend met jou praat. Met jou en my, met ons as gelowiges. Dit neem disippels wat moeg was, wat kop afgehang het en skouers gehang het, voete gesleep het in die stof en dit vul hulle met 'n hoop, met 'n sekerheid vir die toekoms. Soudat hulle nie moeg en uitgeput meer is nie. Dit het hulle hernuwe en dit het hulle gestuur. En dit is die krag van die opstanding, van die goeie nuus van Jesus Christus. Dat as jy in daardie plek is, as jy op daardie pad is wat jy swaar het, wat jy moeg is, wat jy kapot is en nie weet waarheen om te gaan nie. Wanneer die pad lank raak en jy opsien na dit wat voor lê waar jy warm kry of koud kry en vol stof is en wanneer jou drome en jou hoop en dit waaraan jy vasgehou het ewe skielik verdwyn en weg is dan wil hierdie boodskap van die teks met jou praat. Dan wil God vir jou 'n boodskap gee vir oggend. Jy het 'n vreemdeling wat lankjou op hierdie pad stap. En hierdie vreemdeling ken jou. Al herken jy hom nie dadelik nie, hy is met jou elke tree en in steede daarvan om jou te veroordeel, wil hy jou leer, wil hy jou rig en wil hy jou lei. Wil hy hê dat jy God se goedheid sal sien en sal smaak sodat dit jou sal versterk. Daar is iemand wat na jou luister, daar is iemand wat die pad saam met jou stap. Daar is iemand wat met jou praat. En daar is iemand wat God se liefde en verlossing met jou wil deel. En daar is iemand wag vir die oomblik om homself aan jou te openbaar, weer eens op nuut bekend te maak. Om jou te neem van moeg, uitgeputte en kapot mens na 'n nuwe, hernuide, energieke en hoopvolle mens word deur sy Heilige Gees kan werk. Wat sy Heilige Gees jou en my kan dryf om te getuig, om hierdie goeie nuus te deel aan elkeen wat dit nodig het waar ons ook al is en leef en waarheen ons ook al gaan reis in die toekoms. God wil sy Gees gebruik om deur jou en my lewe sy koninkryk te vestig deur die gebore van Christus se opstanding. Potse boodskap aan die disippels is vir jou bedoel vir oggend. Jesus Christus stap saam met jou die pad en hy wil sy verlossende en verrykende boodskap met jou deel. Om jou op te beer en jou aan te moedig om met opgewondenheid die lewenspad te stap. Maak die saak hoe dit daarna uitsien nie. En die Heilige Gees wil jou omenskep sodat ek en jy sal gaan getuig van sy liefde. Om terug te gaan na Spencer Hamen se se analise, God wil ons neem van lent na spent na saint toe. Mag jy en ek God se stem hoor, vashou aan sy verlossing en hoop en mag ek en jy sy roepstem ook aanvaar. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons as gemeente oortuig kan wees dat U opgestaan het, dat U leef. O Vader dat U ons liefhet. O Here Jesus die seën dat U ons red en verlos en o Heilige Gees dat U in ons harte woon en ons roep om in U diens te staan. Dankie Here dat ons opgeneem is in U verbond, dat ons kan deel wees van 'n gemeente, 'n gemeenskap, van 'n familie waar 'n geestelike tuiste gevind kan word in U naam en tot U eer. En dankie dat ons U goeie nuus, U boodskap hier kan hoor en dat ons as gemeenskap mekaar kan lief hê en U liefde kan uitleef, Here. Neem tog ons lof en ons aanbidding vir oggend aan. Inspireer ons soos die mense opreis na Emmaus toe, Here. Raad met ons deur u die woord elke dag, vandag, môre en oor môre en bereik ons harte sodat ons Here dadelik sal uitstap en uitgaan na hierdie wêreld om u naam te verkondig. Jesus Here, gee dat ons lewe u verlossende eenwoordigheid sal getuig van. O Heilige Gees vervul ons sodat ons in ander mense se lewens kan sien wat nodig is enlik aan lei en troos met u liefde en genade. O Heer, ons is nie daartoe in staat sonder u wat saam met ons die pad stap nie. En daarom vra ons spreek in ons lewens in van vanoggend af dat ons in hierdie Pa-seisoen die waarde Here van u opstanding werklik sal besef. Maak die saak watter situasie ons onsself in bevind nie. Maak nie saak hoe moeg of hoe kapot of hoe moedeloos of onseker ons voel oor die pad vorentoe nie dat ons kan weet Here ons kan aan U vashou. U redding is vir ons vir vandag, vir môre en vir elke oomblik wat ons aan U vashou en saam met U die pad stap. Neem ons lewens Here en laat dit U gewy wees meer en meer. Amen. Mag jy met elke oomblik weet, Christus is met jou. Christus is in jou binneste. Hy is agter jou en Christus is voor jou. Hy is ook naas jou. Christus het gekom om jou te wen. Christus het gekom om jou te troos en jou te herstel. En daarom is Christus onder jou en hy is bo jou om jou te beskerm. Christus is in jou stilte in jou moeilikste en swaarste tye. Christus is by jou tydens jou gevare. Christus is in die harte van elkeen wat jy liefhet en Christus is in die woorde van elke vriend en vriendin en ook vreemdeling. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees en bly. Amen. 'n Baie geseënde Sondag vir elkeen van julle, vir jou en jou gesin en familie, en mag jy in hierdie Paasseisoen verseker wees dat God nie as vreemdeling nie, maar as jou Vader saam met jou die pad stap. En mag jy onthou dat jy elke oomblik en enige oomblik na hom toe kan draai, aan hom kan vashou en te, kan weet sy gees sal jou elke tree lei. Geseënde week. Ons sien mekaar volgende week weer by huiskerk. Totsiens.